En pastoor het so 'n mooi ding gesê om te sê dit is jou eie wilsbesluit of jy gaan ingee op iets of nie. En dit het my laat dink aan Paulus wat geskryf het, ons moet vlug van wellus af. Dit is ook 'n keuse wat elke persoon moet maak. Dit is so mooi. Dit sê nie jy moet nou gaan staan en dit veg nie. Paulus het nie gesê jy moet gaan en geestelike oorlogvoering hê teen dit nie. Paulus het sê vlug van dit af weg. So as jy sien, hoor hierso, daar's 'n vrou wat nou met jou flirt en jy's getroud, hardloop van dit af weg, vlug van dit af weg. Moet dit nou nie gaan probeer uitlok of dink dit gaan oukei wees nie. So dit is weer eens daai wilsbesluit om selfbeheersing toe te pas in elke omstandighede. Ja, Hendrie, dit is soos in my geval, die dag toe ek besluit het, ek is klaar met alkohol en daai goed. Ek moes die wilsbesluit maak om te sê, ek gaan nie meer die plekke of na mense toe gaan waar daai versoeking is nie. En dis presies wat Paulus sê, moenie na daai plekke toe gaan nie. Moet jouself nie aan dit oorgee nie. Alles begin by 'n wilsbesluit, maar die wilsbesluit is gebaseer op die heel eerste gedeelte van die vrug, liefde. Wanneer die liefde van God in jou is, dan strewe jy die vrug na. Jy strewe daarna om selfbeheersing in jou lewe toe te pas op alle vlakke. Is dit moeilik? Ek dink selfbeheersing is seker een van die grootste probleme.